Die skrif noem hom nie spesifiek nie, maar daardie aand in Bethlehem is 'n herbergier deur 'n man en sy swanger vrou gekonfronteer. En hy wys hulle weg. En hy sê hy het nie plek vir hulle nie. En hy het nie net vir Maria en Josef weggewys nie, maar hy het blykbaar nie eens iemand geroep om 'n jong maat te help wat op die punt van 'n geboorteskenk staan nie. En so het hy Kersfees gemis. En met dit in gedagte, lees saam met my die toneel uit Lukas. En sy Maria het geboorte geskenk aan haar eerste kind, 'n seun. Sy het hom in doeke toegedraai en in 'n krib neergelê, omdat daar nie vir hulle plek in die herberg was nie. Nou daardie vers is uitdruklik gemoeid met 'n eensame geboorte. Daar's geen vroedvroue nie, daar's geen hulp aan Maria nie. En so 'n geboorte was ver van tipies in die eerste eeuse Joodse kultuur. Hulle was beskaafde, intelligente, opgevoede en bovenal gasvrye mense wat baie omgegee het vir menslike lewe. Dit sal hoogs ongewoon wees vir 'n jong vrou wat op die punt staan om geboorte te skenk, om van 'n herberg weggewys te word en alleen in 'n stal te laat kraam. Tog is dit wat gebeur het. Maria het die kind gebaar, sy het hom in doeke toegedraai en sy het hom in 'n krib neergelê, waar daar gewoonlik 'n vroedvrou was wat die baba sou skoon gemaak het en toegedraai het, was daar niemand nie. Maria moes dit self doen. En was daar gewoonlik 'n wiegie of 'n mandjie vir die baba sou gewees het, was daar nie een nie. Maria moes hom in 'n voerbak neersit. Nou of hy geen plek, die gevolg was van 'n gestreste herbergier of veroordelende familielede, die resultaat was dieselfde. Diegene wat Maria, Josef en Jesus weggestoot het die grootste seëninge gemis. As hulle maar net geweet het wie kom. As hulle maar net geweet het dat daar is herders wat op die heuwel bewel en kyk hoe die hemele oopstroom met engele wat die goeie nuus verkondig. Dis die outeur van die lewe roep vrede in die duisternis. Wat 'n skoonheid, wat 'n verstommende gebeurtenis. Nou in 'n Kersspel het kindertjies die geboorte van Jesus opgevoer. Nou vir die ouetjie wat die herbergier moes gespeel het, was dit baie moeilik om tydens die oefening vir Josef en Maria te sê daar is nie plek in die herberg nie. Was dit nie reg om hierdie arme twee mense sonder 'n slaapplek weg te stuur nie. Maar die Sondagskool juffrou het eenvoudig voet by stuk gehou. Hy moes eenvoudig vir Josef en Maria wegstuur. En so op die aand van die opvoering, toe Josef en Maria by die herbergier aankom, het hy doodstil gestaan. Toe die juffrou van agter die gordyn vir hom sê om vir Josef hulle te sê daar's nie plek nie, het hy gesê, ongelukkig is die herberg vanaand vol. Maar toe Josef en Maria met hangskouers van hom af wegstap, roep hy hastig agter hulle uit, maar wag, julle kan vanaand in my slaapkamer kry. Ek sal in my ma se kamer op die mat gaan slaap. En soos jy kan dink, was die hele toneel ontwrig. Die juffrou was kwaad en die jong ander akteurs het ook nie mooi geweet hoe om op te tree nie. Maar miskien was dit net die beste Kersopviering nog. Want hierdie jong herbergier het iets van Jesus se soort Kersfees gesnap. Hy het besef dat Kersfees regtig oor iets anders, nie oor iemand anders gaan. Jesus is die een wat Kersfees met nuwe inhoud vul. Jesus sê persente is nie net met helder papiere toegedraai nie. Hy bring ook nie sakke vol goedkoop geluk na ons toe nie. Hy verander mense. Hy maak dat selfs kindertjies hulle kamers afstaan aan mense wat nie 'n dak oor hulle kop het nie. Kersfees is 'n ander soort fees vir mense wat Jesus volg. Ja, sy mense gee ook geskenke, maar hulle doen meer as dit. Hulle gee iets van hulle self weg. Kersfees is 'n tyd van deernis. Dis 'n tyd wanneer Jesus se volgelinge ook diegene raak sien wat nie kos op hulle tafels het nie, wat niemand het om hulle nie. Dis die tyd dat sy kinders 'n krik word vir diegene wat deur die lewe mank geslaan word. En so is Kersfees 'n omgee tyd, 'n trane afdroog tyd, 'n selfgee tyd. So waarheen nooi die Here jou vandag? Hoe kan jy plek maak vir hom en vir ander? Nou in die stilte,
Raak bewus van nou wat in jou gebeur en praat met die Here daaroor. Kom ons bid saam. Here, ons kom met oop harte na U toe. Here, help ons om ons harte en die deure van ons harte oop te maak vir U en vir ander mense, om 'n ander roete te volg as die van die herbergier. Here, en help ons om U ten volle te ontvang. Al beteken dit ook dat dit waarin ons vashou, dat ons dit moet los, selfs al is dit ongemaklik. Here, en ons maak die deure van ons harte vir U oop, sodat ons kan feeshou, saam met U vreugde en lewe kan ervaar. Here, help ons om ruimte te skep, ook vir die ongemaklike en selfs moeilike mense in ons lewe. Help ons om hulle raak te sien as U geliefde kinders en hulle so te behandel. Here, dankie dat U ons aanvaar, dat U vir ons ruimte maak en help ons om ook, soos wat ons U volg, U koninkryk bekend te maak aan diegene om ons. Amen.